3 jaar terug het my broer Kali Botma hier van Moreleta Park my genooi vir my en my jongste seun om hier na die Dagger konferensie te kom. En dit was vir ons awesome geweest. Ons het so baie daai uit gekry. En van daar af het ek die Here elke keer gevra om my twee seuns, dat ons al drie hier kan wees. In hierdie jaar het hulle dit vir ons werklikheid gemaak. So ek en my twee seuns, waarvoor ek baie lief is. En wat Cassie gesê het, hier is my twee seuns. En glo ek is 'n pa wat hy gesê het hy moet wees. Ja, soos my pa sê, is ook so 3 jaar terug. Dis ook my eerste keer wat ek hier na die Daniel konferensie toe gekom het en laas jaar wou ek graag gekom het, het my pa en my skoonpa gekom. Ek dink dit sou vir my net so lekker eer gewees het om my pa en my skoonpa saam hier te kom gehad het. En toe kon ek dit nou nie maak nie. En hierdie jaar, ja, toe is ek, my pa en my broer hier. En dit was great. Ek is self 'n pa van 2, derde eentjie op pad, so hierdie kamp het, ag, hierdie naweek het nou nogal vir my baie beteken, goeie boodskappe uitgekry. Nee, dit is 'n wonderlike voorreg gewees om saam met my broer en my pa hier te wees. Ek het vir die Here gevra om vir my 'n revelation te gee en ek het hom gekry vandag. En ek het 2 seuns. En ek wil ook daai pa wees wat hom Cassie gesê het. Basies oor pa wees, ek het my revelation gekry.